nie. Maar ek glo dat die Here dit nog steeds gaan gebruik. En so my titel vir die boodskap en vir die gedeelte is geregtigheid vanuit die hart. Geregtigheid vanuit die hart. En so voor ek inspring, wil ek ook net bid vir myself en dat die Here my sal gebruik. So kom ons bid. Vader, ek staan vanaand voor U. En ek is so sondig, Here, U weet. Here, U ken my hart. U ken my lewe, U ken my gedagtes. En U ken elkeen se hart hier vanaand, Here. Maar ek glo dat U vanaand 'n afspraak het met elke persoon wat hier is op hierdie Zoom meeting, Here. En dat U vanaand met elke persoon se hart wil praat. Here, ek vra dat U dit sal doen. Werk deur my, werk deur die Gees, deur my, sodat die boodskap en die woord kan penetreer in harte vanaand. Sodat ons kan sien, Here, dat geregtigheid nie 'n kopding is nie, maar na die hart toe moet gaan. En dat ons nie het op ons eie kan doen nie. Ek bid hierin, in Jesus' naam alleen. Amen. So, ek dink mense vandag is nogal experts om die woord gebruik om onsself te justify. Ons het 'n manier gekry om meestal vir onsself te sê ek is okay. Sê ek nie lag regtig geleer vir daai toetsie, maar ek is okay. Hierdie was nie die beste besluit gewees nie, maar ek sal okay wees of hierdie week het ek een keer geoefen, ek's fine. Ek was al kort af hier gewees met daai persoon, maar sien ek sal nie altyd so nie. Ons is die mees kreatiefste mense wanneer ons onsself oortuig ons is goed genoeg sodat ons beter voel oor onsself. En so wat vir my hartseer is dat die manier hoe mense hul publieke lewe justify of regverdig, hulle ook hulle geestelike lewe en verhouding met God regverdig. Ek sien elkeen het sy eie standaard opgestel vir wanneer ek geregtigheid bereik. Met ander woorde, en hierdie is wat geregtigheid is, wanneer ek reg is met God, okay is of dalk 'n goeie Christen is. Sien of jy die begeerte verloor om 'n standaard van geregtigheid buite onsself te aanvaar. Ons stel ons eie standaard op vir wat dit beteken om 'n kind van God te wees, want ons is gemaklik daarmee om nie te veel aan onsself te verander nie. En so die teks vandag gaan ons uitdaag na Jesus se standaard van geregtigheid. En dan wil ons gaan sien hoe lyk iemand wat deel is van die koninkryk van God. Is in daar wat verandering vereis. Is in daar wat nie toelaat dat jy jouself kan justify nie. En so ons gaan die teks benader soos 'n woordsom. Die wat op skool was lank terug wat kool woordsom, altyd lekker konteks, gedeelte wat beskryf wat aangaan, 'n bietjie background en dan het jy die probleemstelling wat jy moet uitfigure en dan het jy jou oplossing. En so dis ons die teks gaan benader. Konteks, probleem, oplossing. Kom ons spring in. Konteks. In die eerste hoofstukke van Matteus, voor die bergrede waarmee ons nou besig is, val die fokus op die persoon en sending van Jesus Christus. Jesus is die seun van Abraham en Dawid, die seun van God, en hy is een wat die beloftes van die Ou Testament vervul. En soos jy ooit gewonder het, hoekom jy die Ou Testament lees, is hierdie dalk 'n plek om dit raak te sien. Jesus stap 'n soortgelyke pad as verteenwoordiger van Israel. En net soos Moses die 10 gebooie van die berg Sinaï ontvang het en vir die mense gebring het, kom Jesus en hy gee vir ons hierdie greatest sermon ever preached, die bergrede vanaf die berg. Soortgelyk. So ons weet nou dat dit waar Johan gepraat het, met name die saligspreking, blessed is the poor in spirit, blessed is the meek, blessed is those who tear or cry. En ons sien dat dit gee vir ons 'n antwoord op die geregtigheid wat Jesus vereis. Wat meer is as die wet van Moses. En so ons kry met ander woorde Jesus is standaard hier vir hoe 'n lewe van 'n disipel lyk. Nie jou standaard nie, Jesus is standaard. En so dit verteenwoordig, daai saligspreking verteenwoordig ideale om na te strewe. Geestelike afhanklikheid, barmhartigheid, rein van hart, vredemakers en smagte na geregtigheid. En so sommige het hierdie eienskappe en ander word aangemoedig om dit op te tel. Dit vorm die basis van enigiemand wat deel is aan God se koninkryk. Wat lei daartoe dat hy of sy sout en lig sal wees in die wêreld wat donker en sleg is. Dis wat kom voor die teks. So kom ons gaan nader
nog bietjie dieper in die context van hierdie gedeelte. Vers 17, en jy kan saamvolg in jy Bybel, het sal goed wees. Vers 17 sê Jesus dat hy nie net die wet van Moses, die Torah, of die eerste vijf boeken, as ek die rest van die testament verbaan of afskryf nie, maar actually kom verval. En so verval beteken letterlik iets te laat vol word. Dit wat nog ontbreek en oopstaan, kom Jesus en maak dit vol. Hy is die volheid daarvan. En so vers 18 gee die versekering dat het nie een jota of titel van die wet sal verbygaan totdat alles gebeur het nie. En so Afrikaanse idioom vir hierdie sou wees dat nie een punt of kolletjie op die i sal verlore gaan nie. En so hier kondig Jesus aan dat die wet in die Ou Testament, wat ons nie altyd van hou om te lees nie, nie net ewig geldig is nie, maar ook dat nie een woord daar sonder rede geskryf is nie. Sien, alles dien 'n doel, en alles wat aangekondig is, daar sal gebeur. Jesus waarborg dit. En dan kom ons by vers 19. Therefore, whoever relaxes the least of these commandments and teaches others to do the same will be called least in the kingdom of heaven. But whoever does them and teaches them will be called great in the kingdom of heaven. Nou belangrik, die commandments hierso van vers 19, of die gebooie verwys nie nou na die Ou Testamentse gebooie nie, maar dit wat Jesus self net voor hierdie aangekondig het in die saligsprekinge. Hier is belangrik. So in Afrikaans, soos hierdie sal lees, sal staan die minste van hierdie gebooie, wat in Grieks letterlik vertaal word as die klein gebooie. En so in daai tyd sal hulle nooit na die wet van Moses verwys as klein gebooie nie. En so daarom is ons verseker hier word nou verwys na Jesus' gebooie self van vers 1 tot 12. En so hierdie moet gehoorsaam word en kenmerkend wees as jy hoog geag wil word in Jesus' koninkryk en dit moet ons vat, daai kommandement dit waar Johan gepraat het en sout en lig wees en dit vat en vir die wêreld gaan vertel. En dan kom vers 20, nog belangriker. Jesus maak het duidelik dat ons geregtigheid meer moet wees as die van die fariseers en wetgeleerders. Sien, hy die geboorte van die Ou Testament goed nagekom, wetties nagekom, gecheck, check, check, check. Maar hulle het Jesus verafski. En Jesus sê, luister, ek het die wet vervul, wat die fariseers probeer aantaf. Luister nou na my en my geboorte, wat vir julle gegee word, en sorg dat julle geregtigheid, hulle geregtigheid oortref. En ons sal later meer kyk wat hierdie beteken. En so ons sien hier dat Jesus het die wet vervul, en het amper al nuwe geboorte aangekondig. So wat Jesus eindelijk doen, hier is belangrijk, hy vervul die wet, maar hy verbreed het ook. Vers 20 maak het duidelijk dat die standaarde van sy koninkryk hoër is as die wette van die Ou Testament. Jy denk daai wette van die Ou Testament was moeilik? Jesus se standaarde is nog hoër. Dit wys ons dat Jesus se verstaan van die wet is oor en oor meer radikaal as dit wat was. Jesus se standaard is in fact niks minder as perfeksie nie. En Jesus is nou die nuwe wetgewer. Hy kom en scan, as jy jou Bybel het, Peer, scan gou oor die kort gedeeltetjies wat kom hierna. Jy sien elkeen begin amper of met iets soos hierdie. You have heard that he was said, but I say to you. You have heard that he was said, but I say to you. Met andere, jy het gehoor wat Moses in die wet het hulle sê, maar hier kom ek en ek sê nou vir julle. Ek is die nuwe wetgewer. En kyk bietjie wat doen hy. Crazy hierdie. In die gedeeltes hierna, soos ons verder gaan in hierdie reeks en dank God in persoon gaan ontmoet en hierover gaan praat, sal hulle sien dat Jesus die gebooie van die Ou Testament vat, vervul en dan next level toe bring. So hy vervul die wet, hy gooi het nie weg nie, maar hy lig die standaard. En sies 'n paar voorbeelde. Moses verbied moord. Jesus verbied kwaad word. Moses verdoem egbreek, maar Jesus verdoem die gedagte wat lei tot egbreek. Moses gee reëls vir die neem van die eed, Jesus sê, reëls dat geen eed geneem moet word nie, Moses vereis liefde vir jou naaste, maar Jesus vereis liefde vir jou vyand, en in effect liefde vir almal. En ons baie meer, crazy. En so kom ons som op, ons nou baie sê, Jesus maak het baie duidelik. Hy breek nie die wet nie. Hy vervul dit en verbreed het. En hierdie is waarin ons gehoorsaam moet wees. En so kommentator stel het vir my mooi, hy sê, Matthew's concern then, in this section of his gospel, and indeed elsewhere, is for righteous living.
En hier wil ek onderskeid maak. Want, ons kan 'n verkeerde idee kry. Wanneer ons glo in Jesus en wat hy gedoen het, is ons reeds reg met God. Ons het geregtigheid te danke aan Jesus wat perfek gelewe het en wat hy gedoen het aan die kruis. Dis die fondasie. Maar in hierdie gedeelte, spesifiek hier en in die gedeelte wat kom, fokus Matteus op 'n lewe van geregtigheid waarin ons elke dag moet streef, wat niks minder is as perfeksie. En so John Piper sê dit baie mooi, hy sê, the glory and the mystery of the Christian life is that we are already righteous in Christ and so we have peace with God. And in the peace of that acceptance with God, we strive for righteousness in our daily lives. Not only because we know that this confirms that we are God's people, but also because this is the most deeply satisfying way to glorify Christ. So ons focus hier, voor ons by probleme en oplossing kom, ons focus hier is op die righteousness in our daily lives, elke dag, uit vrede uit, omdat het God verheerlik. Maar, ek wil dit een stap verder vat. Jesus is saligsprekinge. David Johan gespreek het, blessed is the poor in spirit, blessed are the meek. En selfs die wette wat hierna kom, het te doen met iets meer as net reg lewe. Sien, dis nie goed wat ons meek net kan aftik nie. Dit sou maklik wees om te sê, moenie moordpleeg nie check, of moenie egterpleeg nie check, maar Jesus hier, tweet 'n bietjie. Dit raak die hart. Dink daaraan, wees barmhartig. Wees 'n vredemaker. Wees rein van hart. Sien, hierdie vereis meer van ons. Het vereis hartverandering. En so ons kan dus sê dat Matteus se bedoeling hier en vorentoe met dit wat kom is geregtigheid van die hart. Nou, dis die konteks. Ek weet ek baie gesê die volgende gaan vinner gaan. Dis die konteks, geregtigheid van die hart. Dis waarmee ons te doen het. Wat is die probleem dan? Ons kry dit nie reg nie. Ons sukkel. Ons word kwaad, ons kyk na mense en begeer hulle, ons sukkel om afhanklik te wees van God, ons sukkel om vrede te maak en ons sukkel om te honger en dors na geregtigheid. En so wat doen ons dan? Ons stel ons eie standaarde op, so dat ons kan justify ons is okay. Om te sê ek is righteous of miskien 'n goeie Christen. So ek vat weg wat eintlik Jesus hiermee sê en ek wil myself 'n to-do-lys opstel sodat ek kan check en sê nee, maar ek is nog steeds okay. Dink aan die volgende. Jy wil geregtigheid bereik. Jy wil weet jy's reg. God, so jy stel vir lysie op 'n kerk vandag. Lees Bybel boksie. Check. Bid vir 5 minute. Check. Gaan na finansiële soendiens. Check. So vir my, Jesus se standaarde en ons stel ons eie standaarde op. Net soos die fariseërs wat Jesus verafskeu en wetties leef. Hoekom? Ons wil iets doen uit ons eie om righteous te lewe en nie na ons hart te kyk nie. Ons wil by die kop hou, nie na die hart toe gaan nie. Dis die probleem. Jesus sê julle geregtigheid met die fariseërs sin oorskry. Dit moet meer wees as hulle sin. Hoe? Deur my te gehoorsaam, na my te luister, wat teken jou hart moet verander. Want ons hou nie daarvan nie. Want ons wil voel, ons kan self geregtigheid bereik. Ek het gister terapie gesondig. En dadelik wat in my kop opkom is, vanaand gaan ek moet bid. Lang bid. En hierdie week sommer vroeër opstaan en meer tyd met Here spandeer. En daar is niks verkeerd met dit nie. Maar er is fout met hoekom ek dit doen. Ek wil iets doen, sodat ek weer reg is met God. Ek wil iets doen vir my geregtigheid, eerder as om net geestelik afhanklik te wees van God, en sê, ek kan hier op my eie doen nie, maar ek weet ek is 'n kind van God, ek weet my redding word nie bepaal deur werke nie, maar ek probeer nog steeds groei in geregtigheid op my eie. En so, ek die manier om hierdie te illustreer, en hulle gaan my verskoon, hierdie is doen, so kom ons op hierdie werk vooruit. So sit ek op een stoel. En so wat ons doen wanneer ons self ons geregtigheid wil bereik is die volgende. Soos ek vir julle kyk,
denk ek ek is okay met God. Ek is nou sharp. Ek is righteous. Nou sondig ek. Nou sê ek weg van God af. Okay, Ruben, is okay. Ek wil nie na my hart toe gaan nie. Ek wil net vir myself sê, ek is geregtig, so ek wil in my kop hou. So ek gaan my to-do-lys opstel, so dat ek weer kan kom daar waar ek was. Okay, lees Bybel. Alright, bam. Wees baie naas met die persoon. Okay. Geef bykie geld vir mense daar. Okay. Sondag aan seizoendienst. Boom, boom, tja. Ek sê ek. Wat gebeur? Ek sondag weer. Ek sê, wat doen ek nou? Okay, yes, kom ek buiten vanavond weer, okay. Ek gaan Bybelstudie toe gaan, okay. Ek gaan liefde probeer wys aan iemand, okay. Ek gaan een goeie boek lees, geestelike boek, great. Sondag weer, to-do-lijst. Sondag weer, to-do-lijst. Sondag weer, to-do-lijst. En wat gebeur? Ek draai en rond en rond en rond. Ek probeer alles op my eie doen. Jesus, is daar... Ek is hier, ek is op my eie, ek wil alles myself doen. En so, al die keer wanneer ek sondig, probeer ek het paar boksies steek, en wat gebeur? Draai, dis die probleem. Ek voel alles die uit ons eie krag. Ons is afhankelijk van ons eie self, in plaas daarvan dat ons in vrede groei, in gerechtigheid, draai ons in cirkels en ons kom nergens nie. Ons bly op een plek, want ek wil in beheer wees. En dit is sonde. Dit is sonde. Sin het volgend gesê, sin is being in charge with your own life. So wat is die probleem? Ons vermy Jesus. Ons sê nee, ek kan gerechtigheid doen op my eie. Dat beteken ek is te bang om in my hart te kyk en hier iets te verander. Gerechtigheid bly in my kop. Ek kan dit doen. Los my hart, nie het verander nie. So wat is die oplossing? Jesus. Ek kon nie aan 'n beter oplossing dink nie, want daar is nie 'n beter oplossing nie. Hoekom dra ons nog? Hoekom probeer ons nog op ons eie? Want ons wil nie ons hart oorgee aan Jesus nie. Ons wil nie stop en toelaat dat daar gesny word in my hart nie. Besef jy dat eers wanneer jy stop en oorgee, sodat Jesus kan werk in jou hart, sal jy op in sirkels beweeg en begin groei in een rigting. Sal jy stop en alles toe kom en vorentoe kan beweeg, wanneer jy oorgee aan Jesus en sê, ek kan nie, ek het jou nodig. Ons het Jesus nodig, as ons wil die kenmerke van die koninkryk moet deelvorm van ons lewe. Vers 17 maak het duidelik, Jesus sê, ek het gekom om die wet en die profete te vervul, met andere woorde, in my is daar volheid. In my is jy deel van die koninkryk. Apart van my in jou stoel, is jy nie deel van my koninkryk nie, want jy probeer op jou eiere doen. In my kan jy groei, want jou lewe is gefokus op een ding, Jesus. Sien, wanneer ons focus op een ding, draai ons in mense cirkels en ons beweeg voor en toe, Jesus. Johannes 15 vers 14 sê, en jylle kan aan toe blaai as jylle wil, Johannes 15 vers 8 vers 4, sorry, abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit by itself, unless it abides in the vine, neither can you, unless you abide in me. Wil jy vrug dra? Wil jy deel aan my koninkryk? Wil jy groei in geregtigheid van die hart met die kenmerke van die koninkrykskind? Lewe in Christus en laat toe dat hy in jou lewe gee oor. Gooi die las oor, so dat Jesus jou transformeer. So pynvol soos dit mag wees, bly in hom, kyk na hom, leer uit sy voorbeeld en strewe vorentoe na sy beeld. Jesus sal nie verwag van jou as hy nie self 'n perfekte voorbeeld daarvan was nie. Sien, Jesus het geweet, hy is afhankelijk van sy vader, selfs al was hy God. Jesus het geheil oor Lazarus en in die tuin van Getsemane voor sy kruis ging. Jesus was meek en gentle en het compassion gewys op duisende mense. Jesus was die perfekte maatstaf vir regverdigheid. Jesus was oneindig genadig op die kruis. Jesus was pure in heart.
Jesus was 'n vredemaker wat met tollenaars en sondaars geëet het, en omdat Jesus righteous gelewe het, en hier is belangrik, is hy vervolg en uiteindelik gemartel en vermoor met spykers op 'n kruis, en hy waarsku ons dat wanneer jy soos my geleef, sal jy ook vervolg word. Maar hier is die goeie nuus, deur sy opstanding het ons saam opgestaan en leef ons in hom en hy in ons, en wanneer jy glo in jou hart, dan besef jy hoe afhanklik jy van hom is. Dan sal jy deel aan sy koninkryk en sal vanuit jou hart een leven van gerechtigheid voortspreid. Ons hoor hier elke dag misschien, maar het word nie vir ons waar nie, en ons kan het nie genoeg hoor nie. Wanneer ons afhankelijk raak van Jesus, en weet in hom, alleen is daar volheid, dan beweeg gerechtigheid van die kop, na die hart. Gaan ons val? Ja. Gaan ons sukkel? Ja. Vat het tyd om hierdie reg te kry, om totaal afhanklik te wees van hom? Ja. Kan ek teruglê en opgee om met Jesus die werk moet doen? Nee. Nee, Jesus is standaard vir ons, is steeds perfectie. En hy verwag niks minder nie. Die vreugde nou is dat omdat Jesus vir ons die prys betaal het en ons deel het aan sy koninkryk, hy ons sal vergewe wanneer ons val. En so C.S. Lewis het die volgende geskryf, en hy is my favorite skryver, nog altyd, en hy beskryf my die balans van afhanklikheid van God en righteous living in hierdie uittreksel. Lees saam, en jy kan ook 'n foto neem, ek as jy wil. We may indeed be sure that perfect righteousness, en jy kan righteousness daar vervang met vrede, of met liefde, of met reinheid, wat ook al jy wil, maar we may indeed be sure that perfect righteousness will not be attained by any merely human efforts. You must ask for God's help. Even when you have done so, it may seem to you for a long time that no help or less help than you need is being given. Never mind. After each failure, ask forgiveness and pick yourself up. Try again. See, very often what God first helps us toward is not the virtue, wat ek al mag wees, itself, but just as powerful as trying again. For every important righteous living may be, this process trains us in habits of the soul which are more important still. It cures our illusions about ourselves, ons kop, and teaches us to depend on God uit ons hart. We learn on the one hand that we cannot trust ourselves, even in our best moments. Daarom dat jy dink is reg, we cannot trust ourselves. On the other hand, that we need not despair even in our worst, wanneer jy sondig, for our failures are forgiven. The only fatal thing is to sit down content with anything less than perfection. Die context, geregtigheid vanuit die hart, dis die context. Die probleem, geregtigheid vanuit myself, bly by my kop. Is die oplossing? Jesus, bly in hom. Bly afhanklik van hom. Jy moet nie tevrede wees met enig iets minder as perfectie nie. Wanneer Jesus jou focus is, en jy weet, jy is afhanklik van hom, beweeg geregtigheid van die kop naar die hart. En so ek sluit af, probeer jy, soos ek, miskien jou verhouding met God regverdig deur jou eie standaarde en to-do list, so dat jy okay is. Of het jou herken, jy is afhankelijk van Jesus, en dat slechts wanneer jou hart in Jesus is, en hy in jou kan jy vrugbra. Hierdie kom nie natuurlijk nie. Ek beloof jou dit, dit kom nie natuurlijk nie. Dit wat meditasie, contemplasie waar jy sit, en die waarhede van Jesus, dit wat jy nou gehoor het van Jesus, wie hy is, oor en oor vir jouself preek, die evangelie, oor en oor vir jouself opsê, totdat dit beweeg van die kop na die hart. Ons lewe van geregtigheid bepaal nie ons redding nie. Ons is reg met God deur Christus, maar ons kan vinnig vergeet, dat om te bly in hom, of te vergeet van hom, te vergeet dat in Jesus is daar volheid, is daar reinheid, is daar vrede, vreugde, liefde en geregtigheid.
Hy is ons hoop. Luister vir my vanaand. Jesus alleen is ons hoop. Hy is die antwoord op alles. To this I hold. My hope is only Jesus. For my life is wholly bound to His. In die sondag wat kom, gaan ons te doen met hartsake. Dinge waar ons allemaal sukkel en waarin ons moet groei en wil groei. En soos die doel van hierdie bergrede is, 'n lewe van geregtigheid in jou dagelikse routine. Maar voor ons daar kom, wil ek jou vanaand uitdag, gaan kyk na jou eie lewe. Moenie hier los nie, ek pleit by jou. Gaan kyk na jou hart en vra jouself die volgende vraag. Is ek lief vir die Here my God, met my hele hart, met my hele siel en al my krag? Dit sal God verheerlik. Dit sal lei tot geregtigheid vanuit die hart. Kom ons bid. Ja, Vader, ons kan hierdie lewe op ons eie doen nie. Ons kan die geregtigheid op ons eie doen nie. Wanneer ons probeer, val ons en ons dra in sirkels, ons kom nêrens nie. Vader, ons is afhankelijk van U. En U sê, blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Heere, ons wil deel aan die koninkryk, help ons om afhankelijk te wees van U. Help ons om te fokus op Jesus, Hy is ons enigste hoop. Help ons om toe te laat dat Jesus in ons harte inkom en sny en oopmaak waar ons kort kom. En dat ons sien, ons kan nie hier op ons uit doen. Help ons om ons harte oor te gee aan die koning. En wanneer ons oorgee, sal uit ons hart 'n lewe van geregtigheid vloei. Here, dis my gebed vir elkeen vanaand, dat ons geregtigheid sal doen vanuit ons hart. Want ons weet, ons is afhanklik van Jesus. En ons is vergewe in Hom, self wanneer ons val en droog maak. Heer, dankie vir die goedheid, die glorie, die genade en die seën dat deur die kruis is, het ons perfekte geregtigheid met U. U is goed en U is genadig en ons is lief vir U, maar help ons dat dit nie net in ons koppe bly nie. Help ons dat weet uit ons hart uit. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen.